Aanleiding van Tante Frieda. Geskryf deur Rudy Buys. Opgeneem deur Ash Willis, Karin Berry, Chris Banneman, Rudy Buys, Jasper van der Berg, Vijay Supersad, Tyler Supersad, Leah Ramsing, Caitlin Ramsey. Hallo. Ek het 'n bottel wyntjie saamgebring. Dankie vir die uitnodiging. Welkom, Lauren. Ek is bly jy kan by ons aansluit. Stap maar deur, jy ken mos die huis. Ja, hoe gaan dit? Goeienaand, beste vriende. Dankie vir die uitnodiging. Dit is waarlik 'n voorreg om hier te wees. So, wat se musiek het julle? Ek kan nie so in stilte sit nie. Ja, tipies. Wat bedoel jy? Jy moet jou gedra. Jy is maar net die garden girl. Wag julle. Ek het almal genooi vir 'n rede. Ons almal was baie lief vir Tante Frieda. Ons is hier om haar lewe te vier en om haar te onthou. Ja, kom ons elkeen vertel wat sy vir ons beteken het. Wag, ek het iets saamgebring om ons almal in die mood te kry. Ek weet darm nie. Doris, wat het jy hierin? Wat dit is baie suiwer. Pure goodness. So, enjoy. Now the cry of the guitar begins. Impossible to stall. Ag nee, good grief, man. Jy sal dit huil. Ek dink nou aan my liedjie. Dit was darm 'n fantastiese liedjie. Die beste ooit. Get over yourself. Kan jy aan niks anders dink nie? Jy leef heeltemal in 'n ander tydsone. Dis lankal verby. Wake up call. En ja, wat het jy al bereik in die lewe? Now the cry of the guitar begins. Impossible to stall. Loka het dit geskryf, maar ek gaan dit nog famous maak. Gee daar vir my nog 'n trekkie toe. Hierdie is nou vir jou lekker. Ek kan nie glo dat ek nog nooit uit so 'n ding gerook het nie. Gee my ook. Ek was daarom diep lief vir jou, tante. Wat 'n wonderlike mens was sy nie. Ek het elke dag in haar tuin gaan help met die rose snoei en die grasperk en bome. Ai, ons het heerlike tye saam gehad. Ek kan dink. Ag, asseblief. Jy kan vir jouself dink wat in daai tuin gebeur het. Lauren, dink jy regtig ons glo dat jy nie Tante Frieda vermoor het nie? Jy was haar tuinier. Nee, ek het nie. Hoe weet ons? Wag nou, julle twee. Ons is nie hier om iemand te blameer nie. Ons wil net die waarheid weet hoekom sy vermoor is. Hier is 'n kussie in die huis van haar. Maar ons kry nie die sleutel nie. Dalk kan julle ons help soek na die sleutel en dan vat ons dit van daar af. Ja, Wel, Ek dink ons moet die huis hier soek. Vir 'n ou sleuteltjie? Jy is laf, man. Tipies. Dink net aan jouself. Dalk is dit jy wat Tant Frieda vermoor het. Ek het dit nie gedoen nie. Jy lyk soos daai soort mens. Stop dit. Ons gaan nêrens kom as julle so aangaan nie. Ja, kom ons soek die huis deur en kyk. Wat sê julle nou? Kom ons gaan kyk. Tante Frieda se kassie het geval. Ja, maar wie het dit laat val? Sst. Stil. Wel, dit maak my scary. Jy wat 'n botte. Ek het ook my trots, jy weet. Sal julle twee asseblief ophou stry? Ek dink ons moet kombuis toe gaan. Dan kan ons opgedeel word om die ou op te soek. Ek gaan die stokke sny. Die stokke moet in een stem met die ander. En die stokke wat dieselfde is, hulle moet die huis deursoek. Reg? Ag nee. Regtig? Brandon, ek dink jy moet saam met ons gaan. Jy kan nie alleen deur hierdie huis stap nie. Ja, Brandon, Lina. Shut up, Doris. Doris en Lauren, julle gaan daarin, ons drie sal hier afgaan. Kan ons nie daai kant op gaan nie? Doris, moet jy altyd so tewerig wees, hè? Stop dit nou. Kom. Kyk daar in die voorportaal. Junior, hulle het my lekker ryk goed. Sit net neer die goed. Wat was dit? Ja, ek weet, man. Kan jy nie sagter nie? Is nie my skuld nie. En Lauren voetstappe gehoor. Ek het ook voetstappe gehoor. Nou ja, die deur oopmaak. Ek het niks om weg te steek nie. Ek gaan oopmaak. Goeienaand. Goeienaand. My motor het hier langs die pad gaan staan. Is dit moontlik dat ek net julle foon kan gebruik? Natuurlik kan jy die foon gebruik. In die sit nee, jy kan die foon gebruik in die studeerkamer. Ken ek jou nie. Nee, ek dink nie so nie. Julle almal lyk vir my bekend. Wat gaan hier aan? Ons hou 'n bietjie partytjie. Kom ek vat jou na die studeerkamer toe. Kom hier deur asseblief. As jy klaar is met die oproep, wees geduldig tot ons weer vir jou oopmaak, asseblief. Net in geval. Net in geval van wat? Wat nou? Kom ons soek verder in die huis deur. En die voetstappe buite? Sst. Kom ons gaan buite toe. Daar kan ons daar ook gaan soek. Hier is niks in die huis nie. Goeie idee. Goed grief vir ons God. Nee man, Kom julle, hier moet iets wees. Ek weet nie wat hier aangaan nie, maar hulle almal lyk vir my so bekend. Jy weet daai groot verdiens op die groot pad van. Hallo? Hallo? Hallo?